Skakel in die tonnel hierdie week is lekker sportaksie waarna ons kyk en dit is altyd 'n hoogtepunt want ons hoor wat sê die afrigters en die spelers. Hierdie week weer die geval. So skakel in die tonnel. Dit is Vrydag 7:30 op NTV kanaal 285. Nou TV ook op kanaal 25 kan jy inskakel. Maar as jy dit dalk mis, gaan op oneup2.com, klik net daar op die Echo skakel, dan kan jy van die vorige episodes kyk of kyk op YouTube NTV Afrikaans is in die tonnel. Nou waarna kan ons uitsien hierdie week? Is lekker rugby aksie. Daar's groot rugby. Mark Potgieter gesels oor al die Verenigde Rugby Kampioenskap. Ons praat ook met die spelers. Ons hoor wat sê Marcel Coetzee van die Bulls en ook Handré Pollard van die Bulls. Hulle speel in Wallis 'n groot wedstryd. Dan Engelse Premier Liga, dit is 'n groot Manchester City teen Arsenal. Hulle speel Sondag. Maar ons hoor wat sê Pep Guardiola en ook Mikel Arteta en ook van die ander Engelse Premier Liga afrigters. En dan ook gaan ons na die golfbaan. Dit is 'n RBC Heritage toernooi. Max Homa gesels saam. So dit is 'n lekker geselsie in die tonnel. Ons hoor wat sê die spelers en die afrigters. So skakel in elke Vrydag.